Ons weet nie hoekom gebeur dinge nie. Ons sê dit is per toeval. Dit is net lewe. Ons glo dat die wiel draai. Maar die vraag kom die hele tyd op. Waarom gebeur dinge? Weet jy, dit gaan op die einde van die dag alles oor om 'n lewe te verander. En om 'n verskil te maak. As ons kan uitgaan en net, soos wat hulle sê, just keep on pushing back the dark. En 'n film soos hierdie doen dit. 'N film soos hierdie vertel vir die mense daar buite dat mense wat die Here dien het ook moeilike tye. Hulle kry ook kanker, hulle word ook siek. Ek het nie geweet wat om te verwag toe ons kom nie. En ek moet eerlik sê, ek is diep, baie diep geraak deur die film. Ek het persoonlik 'n paar keer vanaand gesukkel om my emosies heeltemal te beheer, want jy weet, dit is, ek dink as min mense wat nie geraak sal wees deur die film. Ek gaan my nou invat. Ek is so bang. Ons sê vir my kuil, ek is nie vir my. Gebeur dit? Heere, ek is net moeg, heere. Ek voel nie meer asof ek mag met u praat nie. Ek voel nie meer asof ek kan dit nie meer, heere. Ek is kwaad, heere. Ek is frustreerd. Ek doen alles wat u wil hê ek moet doen. Ek dink dit was u wil. Duidelik nie. Die Here het regtig so met my gepraat deur die fliek. Ek is skoon emosioneel en ek dink regtig dis nie net iets wat mense kom kyk nie. Dis nie net 'n gewone fliek wat jy kyk nie. Dis iets wat jou siel en jou gees en jou liggaam aanraak en wat jou regtig laat dink oor die lewe en wat werklik belangrik is. Daar's 'n salwing op hierdie fliek. Maar ek wil tog sê, een ding wat hierdie fliek, wat Pieter en Angelique my geleer het is, as jy 'n droom het, mag jy nooit verslaap nie. Dit tackle die kwessie van dat daar nie 'n maklike antwoord is nie. Ons kik en ons dik en is hierdie denominasie en is daai opinie en is dit en is dat en is dit en is dat en hardkop en almal gooi dit en dit. Maar die einde van die dag sê dit net een ding. Ons het 'n redder nodig. Jo, ek dink as ek 'n ASCO award vir iemand kon gee, sou dit vir Jacques gewees het. Jacques Gondelt, my man. Wow. Daar was van die scenes wat ons obviously nou nie saam geskiet het nie, want ek meen dan was hy in die kerk by die huis. En ek het dit nie gesien nie. Toe hulle dit geskiet en toe vanaand ook dan vir die eerste keer sien het ek. Ek kan sê ek is rooi gehuil. Dit het my regtig aan my hart gegryp. Die ding wat hulle moet fokus is, hulle moet geloof en hulle moet hoop hê en hulle moenie hulle passie verloor vir enigiets nie. As hulle sien daar's 'n obstacle daar, so moet hulle sê, "Jesus, nee, kyk, ek moet deurdruk. Ek moet deurdruk." En dis waar hartsbegeertes gaan. Wat is jou hartsbegeertes? Het jy 'n passie? As jy 'n passie het, go for it. Ek kon sien van my vriende se reaksies ook, het hulle regtig diep geraak. Ek meen my ma het gesnik soos sy gehuil het hier langs my ook. So ek dink dit gaan meeste mense regtig diep raak en dit is 'n verskriklike mooi storie. Wat my weet, dit is, ek dink as min mense wat nie geraak sal wees deur die film. Te maak met die goed wat ons almal ergens langs ons lewenspad beleef. Die storms van die lewe, die winters van die lewe, die woestyntydperke van ons lewe. Hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Ek kort hulp. Ek worry, Pieter. Ons het niks. Ek moet extra ure werk doen sodat ons kan eet. Moet nie alles koop nie, gesondheid nie en nie gemik nie. Of het ek genoeg vir ons beklein? Doe wat jy doen, beklein met alles wat jy het, want ek kan nie sê dat jy op ons. Jy moet jou regmaak vir die ergste.
is een vreemde spijt. Zou ik altijd denken dat Hartsbegeertes in theaters oktober 2013. Vir meer inligting om jou sitplek te bespreek, besoek www.hartsbegeertes.co.za. Hier het allemaal net een begeerte. Dis om gezond te wees.